Baie dankie Annette, dit is altyd heerlik om met jou en die luisteraars te gesels en die Happening family op hoogte te bring van die nuutste projekte waarin ons werk, so baie dankie vir die geleentheid. Ja, hier het ek my daarom nie in gevaarlike situasies bevind nie, maar net wonderlike situasies. Bewonder en bewaar, Annette, gaan oor 'n beeldskone planeet waar ons na hierdie absolute ongerepte wildernisse reis, so van die noorde in die name woestijn in Namibië, tot die kreer wildtuin hier in Suid-Afrika, tot by die prachtige canyons in Patagonië in Suid-Amerika, waar ek tyd spandeer saam met hierdie merkwaardige individue, het sy 'n veearts, 'n wetenskaplike, 'n navorser, wat baanbreker werk doen vir ons wildlewe, so van woestijnleeus in Namibië, tot wilde honde in die kreer wildtuin, tot pikkewyne op Dassen eiland, tot die Puma in Suid-Amerika en Patagonië en nog vele meer. En het is deur hulle oë wat ons dan nou meer te wete kom oor hierdie diere waarmee hulle werk. Maar 'n mens kan nie help om aangesteek te word deur hulle passie nie. En ek vind ook uit ja, hulle werk met hierdie klein en groot gediertes, maar hulle streef ook hulle drome na met 'n daaglikse bestaan in die natuur. En hierdie interaksies met hierdie individue gee ons ook 'n dieper insig tot die menslike gees. Jy weet, dit is baie kragtig om tyd saam met hierdie individue te kon spandeer en na die vervulling van elke episode het ek vir myself gesê, wel as ek nou nie televisie aanbieder of filmmaker was nie, is dit wat ek sou wou doen. Dit is die werk wat ek sou wou hê. En ek is absoluut aangeraak deur hulle werk en my hoop is dat die luisteraars, die kykers net so sal voel. So, ons sien hulle veeartseny werk, hulle wetenskap, hulle navorsing in aksie in die veld. Maar dit is nie waar dit eindig nie. Dis hoekom ek sê, dis baie meer as net 'n natuurlewe reeks. Ek krap 'n bietjie dieper om uit te vind of hulle werklik daardeur vervul word. En dit lei tot baie intieme en mooi oomblikke. Daar is so baie van hierdie intieme en besonderse oomblikke reg hierdie reeks. Om 'n voorbeeld te noem, ek het bietjie tyd saam met navorser MC Verwys spandeer in die noorde van Namibië, ook langs die skerelkus waar sy die afgelope 8 jaar navorsing doen op die bruin hyena of die strandwolf soos ons hom ken. En is net ongelooflik, sy doen dit vrou alleen in die middel van die woestyn, ek het van gesê, sy is baie braaf, want natuurlik is daar woestynleeus en ons olifante, en sy loop vir ure, letterlik kilometers, achter die bruine hyenas aan, en ek het nou saam met haar gaan doen, en sy sit by hulle skuilingsgate, en sy bestudeer hulle, en hulle, haar navorsing is so waardevol, dit word nou deur die IUCN gebruik vir hulle databasis, en daar was een van die besonderse oomblikke in my laaste onderhoud met haar, sit ons toe nou so op 'n rots, met die pragtige uitsig van die Atlantiese Oseaan langs die skerelkus, en ek vra toe vir haar bloot 'n vraag oor haar navorsing, jy weet, wat wil sy daarmee bereik? En sy begin toe te huil, en ek praat nie net van 'n traan of twee wat rol nie, hier sit hierdie vrou hier voor my hart op en huil oor haar liefde vir die bruine hyena, en hoe sy wil hê die kykers hierdie spesie deur haar oë moet sien. Dit was net een van daai rou oomblikke wat ek dink verskriklik spesiaal was. Nog een van hierdie besonderse oomblikke, ek het bietjie tyd saam met Dr. Mornay Delarey spandeer, hy doen in vitro fertilisasie op bedreigde spesies, spesifiek kyk hy nou om die eerste proefbuis baba te kweek in die laboratorium van 'n suidelike witrenoster. Natuurlik is daar net 2 oor van die noordelike witrenoster en hy voel as ons dit kan regkry op die suidelike witrenoster, wel dan kan ons dit ook toepas op die noordelike witrenoster om hulle van die rand van uitwissing te red. Maar ek vra toe nou vir hom bietjie oor sy navorsing en hy was ook een van die eerste in Afrika om 'n dier te kloon, 'n skaap, en dis al baie jare terug en hy sê toe vir my, Bonné, die dominee het my gebel na die kloning en hy het vir my gesê, kom kerk toe, die gemeente is baie bekommerd, jy moet nou kom getuig. En hy moes toe nou in die kerk staan met die gemeente aan albei kante, die dominee voor hom en hardop sê dat hy nie die duivel self is nie. En hy toe nou, jy weet, en dat hy nie probeer God speel nie, dat hy weet God help hom om hierdie navorsing te kan doen en dit het nou weer gelei tot 'n baie persoonlike gesprek oor sy geloof. So reg deur hierdie reeks, ja, die primêre fokus is oor die wilde diere, maar dit is hierdie individue, die passie van hierdie individue wat ons harte roer.
Ja, nee, jy vra my nou definitief om 'n gunsteling kind te kies. So, dis baie moeilik. Elkeen van hierdie 13 episodes is so uniek met besonderse individue, besonderse karakters. So, dis baie moeilik om een uit te sonder, maar as ek nou werklik moet, dan sal ek sê die puma. Ek het nog net gedroom om 'n puma in die natuur te sien. Dis natuurlik baie raar. So ek wou graag daai bucket list afmerk vir my, maar ook vir die kykers, jy weet, om die kameras daar te kry en om 'n puma in die natuur op kamera vas te vang. So Dr. Emiliano Donadio, hy's 'n puma navorser in Patagonië, het my genooi, het gesê kom vir 2 weke en dan het jy 'n kans om 'n puma in die natuur te sien. Want sy plan was om 7 strikke te stel. Puma strikke. En dit is vir navorsingsdoeleindes. So, hulle wil die pumas, wil hulle nekbande aansit, of hulle wil bestaande nekbande reprogrammeer. Hulle wil ook bloedmonsters neem, haarmonsters, en dis alles vir die databasis. Want kyk, pumas is skiekatte. Hulle word ook die spoke van die Andesgebergte genoem. So, daar's baie min oor hulle bekend, en hier is waardevolle inligting wat hy dan nou met hierdie nekbande versamel, om te kyk waar hulle beweeg, en ook natuurlik hulle gedrag, om hulle bevolkingsgetalle te bepaal, om hulle voortbestaan te verseker. En ons het toen nou besluit, ons gaan hierdie reis aanpak Patagonië toe om 'n kans te vat om die puma op die kamera vas te vang en vir die kykers te kan wys. En hy het ook vir my gesê, kyk, hulle is nou natuurlik aktief in die nag, so ons gaan heel waarskynlik in die nag moet uitbeweeg, want sodra daai puma in die strik trap, dan word daar 'n sein na sy selfoon toe gestuur en dan beweeg hy en die span so vinnig as moontlik uit, want jy wil nie die puma te lank in daai strik hou nie. Nou ja, week 1 kom en gaan, ons is by week 2, die laaste, tweede laaste oggend is ek en Susan besig om 'n sonsopkomst te verfilm oor een van hierdie canyons, en hy kom haar aangehardloop en hy sê, daar's 'n sein, ons moet nou onmiddellik gaan. Heel waarschijnlijk een vals alarm, want is in die dag, en Puma sal nie sommer in die dag in een strik trap nie, maar ons moet gaan kyk. Ons pak toe nou hierdie lang pad aan deur die canyon, baie moeilike terrein, na 2 ure, kom ons so, en dit is natuurlijk met al ons toerusting ook, kom ons so om die draai, en hier sit hierdie prachtige puma en kyk vir ons. Met die type van 'n uitdrukking van, nou jy het nou hier aangekom, so gaan jy my nou hier uithaal of wat. Ons moes ook, hy toe nou die puma verdoof natuurlijk, met 'n pijlgeweer, en ons het die puma toe nou gedra na 'n area toe wat meer oop was, want dit is so rotsachtig daar, hulle kan nie eers hulle werk daar doen nie. Ons moes die puma uitdra na 'n meer oop area toe, waar hulle toe nou die nekband kon reprogrammeer en al die bloedmonsterkies kon vat. En die puma toe nou natuurlijk begin wakker word, die agterlyf was nog baie lui, maar hy het begin rondkyk, hy was bewus van ons, hy het sy tong uitgesteek, sy lippe gelek, dis natuurlijk om die sintuie bietjie wakker te maak, en toestadig maar seker het sy hele lyf begin wakker word, en ons het hom gevolg soos wat hy in die canyon toe nou afgestap het, en ek moet vir jou sê, dis een van die oomblikke wat jy net wens tyd kon stilstaan, en hy het so oor die canyon beweeg aan die rechterkant, en toen hy het so oor die horizon het hy verdwyn. Ongelooflik, hulle lyk baie soos ons leeu wyfies, maar baie sterk gebou, kort bene, baie lang sterk, sterk natuurlik vir die balans, om te help met balans, om deur daai canyons te beweeg, daai rotsachtige terrein, maar net 'n ongelooflike, besonderse mooi kat, en ek kan nie wag vir die kykers om dit te sien nie. Ja, ek sal sê, daar was 2 groot uitdagings wat ons gehad het om in van hierdie wildernisgebiede te verfilm, en beide verskil hemelsbreed van mekaar. Die eerste is die bureaukratiese rompslomp, al die papierwerk. In Suid-Amerika het hulle so sê ding, oh, the bureaucracy. So dit was baie moeilik om in Patagonië te kon verfilm, en vooral in 'n nasionale park. Vir my is dit die toppunt om in 'n nasionale park te kan verfilm en die baanbreker werk, die navorsingswerk en wetenskap in aksie te sien. Vir my is nasionale parke is die kroonjuwele van 'n land. So, dit is vir ons altyd die mikpunt om die kameras daartoe te neem en die kykers te neem na hierdie navorsing toe. Van die kreerwildtuin, wat ons allemaal besoek, waarvoor ons allemaal baie lief is, tot by die skerelkus nasionale parke in Namibië, tot in parkie Patagonië in Suid-Amerika, om maar net 'n paar te noem. So die bureaukrasie en die logistieke reëlings om in hierdie wildernisgebiede te verfilm, is baie uitdagend.
om die navorsers en wetenskaplikes vir die reeks te kry was eintlik baie maklik. Daar is soveel merkwaardige projekte en passievolle individue, so ek voel hierdie reeks kan vir ewig aanhou, weens die groot aantal wonderlike projekte wat besig is om te gebeur. Maar dan sal ek sê, Annette, die ander uitdaging was die fisiese toestande waar ons was. Kyk, ek kan vir jou een ding sê, ek het nog net gehoor en gelees van die sterk winde in Patagonië, maar dit is werklik op 'n ander vlak. Dit was my moeilik om myself net reg op te hou. Susan, wat natuurlik die kamera werk doen vir haar, om daai kamera stewig vast te hou en stabiel te hou, was nogal 'n uitdaging. Ook die klank, ek het die klank self gedoen, so ons was baie goed beplan om die onderhoude te doen, sodat jy nie net wind hoor nie. So die wind daar was, het dit nogal baie moeilik gemaak. En dan natuurlik moet jy baie groot afstande aflê saam met hierdie navorsers. Ons het om by die Puma uit te kom, daar was strikke gestel vir navorsing. Hulle wou natuurlik nekbande aan die Puma sit en daar was toe een Puma wat in een van hierdie strikke getrap het en ons moes by die Puma uitkom en het ons 2 ure se stap gevat deur die canyon. Nou, hierdie is baie moeilike terrein. Ons praat van rotse opklim, rotse afklim. En nou maak het vir my sin, hoekom die Puma so 'n lang stert het. Die lengte is 1/3 van die lengte van die hele lyf. En dit is natuurlik vir balans, om te help met balans, om daardie canyons uit te klim. So, dis daai fisiese omstandighede ook in die skedelkus. Ek en MC, die een oggend, het ons bruine hyena gevolg. Hy was op pad na 'n robkolonie toe. En het was stormachtige winde wat gewaai het. Maar vir ons op die ouende van die dag, dit gaan nie oor die tol wat het van my en Susan en die span eis nie. Al wat ons wil hê is die beeldmateriaal. Ons wil het so goed as moontlik laat lyk, die klank perfek hê. So een mens dink nie eintlik daarin in die oomblik nie. Jy wil net daai skoot hê. Jy wil net daai beeldmateriaal op kamera vasvang om vir die kykers te wys. Dit is baie maklik om my te volg op sosiale media. Ek is op al 3 platforms, so Facebook is het Bonné de Bod Official, BONNEDEBOD Official. Op Twitter is het Bonné, BONNE_DE_BOD. En op Instagram is het net Bonné de Bod, alles 1 woord kleinlettertjies. Baie dankie Annette, dit is altyd 'n groot plesier. En ja, luisteraars kan nou elke Sondag aand agteroor sit vir 1/2 uur en net wonderlike en inspirerende TV kyk. Ek hoop julle geniet Bewonder en Bewaar.